Daar sy, goeienaand allemaal en baie, baie welkom bij nog een wonderlijke geleentheid waar ons saam kan bid en die Heere kan vertrouw vir die boonatuurlijke, waar ons die Heere gaan vertrouw vir jou deurbraak, vir jou genesing, vir jou wonderwerk, vir dit wat jy ook al nodig het. Share asseblief gauw met al jou familie en vrienden. Ons dank die Heere vir die wonderlijke aand. Dit is regtig baie geseend, baie suksesvol. Die Heere seën ons met sy lieflike teenwoordigheid, met sy salwing, met sy stem, en hy bevestig sy woord met wonders en tekens. You are so welcome. Good evening everybody, to all our friends and family, you are so welcome. We care about you. That's why we are doing these powerful meetings, to bless you. So please share this miracle meetings with your family and friends. Please share. Sharing is caring. Amen. Amen. Teresa, hallo. Hallo. Goeienaand allemaal. Ek vertrouw julle het 'n lekker namiddag gehad. En ons gaan die Here saam vertrouw vir groot deurbrake. Ons sien uit na groot en mooi wonderwerke, en die lekkerste van alles is, hy wil. Hy wil jou sien, hy wil jou gebed verhoor, hy wil graag na jou luister. Ja. So, dit is een groot voorreg wat ons het, om saam te kan bid, saam te kan stem. So, share gerus, gebruik hierdie geleentheid om te share met jou vrienden en familie. Dit kan net een groot blessing wees in hulle levens. Good evening, everybody. It's so wonderful to be with you. Such a privilege. We do want you to share this with all your friends and family. Don't let them miss out on what God wants to do for them. He loves all of us, and He wants to hear and to listen to what your prayers and your heart's desires are. So share, and let's do a wonderful thing tonight in the presence of the Lord. Amen. Yes, amen and amen. Nou, as jy vanoggend se wonderlike dienste nie kon kyk of nie kon bywoon nie, dan gee ons vir die geleentheid om dit op YouTube te geniet. Dis ook op Facebook Live. Maak seker dat jy hierdie page like, Word and Spirit, Pretoria North. Jy kan ook Henry Wilson Ministries gaan like, en wees deel man van dit wat die Here nou doen, en jy kan ook dan al die preek, al die teachings share met jou familie en vriende vanaf YouTube. So subscribe op ons YouTube kanaal, en dit kost jou niks, maar dan word jy in kennis gestel van al die great teachings en preek. Amen. Ja. Nou, ons het vanochtend een wonderlijke tijd gehad. Ja, absoluut. En as jy nou deel 1 gemis het van wat gebeur na die dood, gaan kyk dit gaan jou baie bless, dit gaan jou baie seën. Teresa, ek dink baie mense is gehelp. Wel, absoluut. Ach, die blote feit dat ons net kan verstaan dat daar een werkelijkheid, een hemel en een hel is. En dat jou levenswijze, of jy daar nou glo of nie, jou levenswijze dit nie regverdig om te sê, ek kan leef soos wat ek wil, omdat daar nie een hemel of een hel is nie. En dit maak nie een verskil nie, want die waarheid is, daar is een hemel, daar is een hiernamaals, en daar is een hel. So, jy moet seker maak, jy dien die Here, jou lewe behoort aan Jesus Christus, sodat jy vir altyd saam met hom kan wees. So, kom ons praat net vinnig dan hier oor. Elke begrafnis hoor jy mense sê, hy is nou by 'n beter plek, rus in vrede. Is dit die waarheid? Nee. Is dit die geval met elke persoon wat gesterf het? Nee. Daar's geen vrede buite Christus nie. Daar is geen beter plek buite Christus nie. Jy gaan slegs op 'n beter plek wees wanneer jy Jesus gedien het tot die einde toe. Ja. Daar is slegs rus en vrede vir hulle wat in Christus gesterf het.
En volgende week gaan ek aan met deel 2. So share asseblief daai krachtige woord met almal wat vir jou lief en dierbaar is. So die kind van die Here hoef nie bang te wees om dood te gaan nie. Nee, dis 'n lekker vooruitsig. Dis opwindend, dis miskien vreemd want ons weet nie presies wat hoe dit voel nie en wat presies voor lê nie. Ek dink dit is hoekom dit vir ons so bietjie onnatuurlik is, maar ons het iets om na uit te sien. Ons het Jesus waartoe ons gaan. So dit is vir ons baie kosbaar en waarna ons kan uitsien. Prys die Here. So jy hoef nie bang te wees om dood te gaan nie. Ja. As jy die Here voluit dien, iets om na uit te sien, om te weet, ons gaan by die Here wees vir ewig en altyd. Just think about eternity. Amen. To be with God forever and ever. Yes. Hallelujah. Amen. It's going to be wonderful. It's going to be awesome to be in heaven. So please warn all your family members and all your friends and all your neighbors. And thank God for technology. Share these teachings. Amen. And please make sure that you make right with God. And don't wait until it's too late. Yeah. Come on, let's do a thing for the Lord. Amen and amen. Ons het 'n fantastiese revival meeting in die tweede diens gehad vir môre. Ja, halleluja. Jammer vir julle wat uitgemis het, wat nie daar was nie. Talle mense is genees en die profetiese woorde ontvang en ek kon in die tweede diens nie eers aangaan met die reeks nie. Ek het net so 'n bietjie gedeel oor revival. So gaan kry dit asseblief. Dit is ook op die YouTube sowel as op Facebook Live. My gebed vanaand is dat die Here al ons mense sal seën met herlewing. En herlewing begin hier by jouself. Ja. Kom ons praat gou so 'n bietjie oor herlewing. Dis 'n persoonlike ding. Die Here wil jou aanraak sodat jy ander kan aanraak. Ja. Amen. Hy wil jou hart verander. Let me teach you something very profound tonight again. When you pray, say, Holy Spirit, please change my heart. Yes, amen. Amen. Revival begins within me. Yes. Amen. Amen. As you have revival within yourself, amen, revival will start flowing outwardly. And you will start touching people wherever you go. You will start winning the lost. Amen. Come on, you will start praying for the sick. Amen. You will start to be a blessing for people. Ja. Ons kan nie net vir onsself leef nie. Nee. Dis absoluut daai eerste liefde wat jy eers gehad het toe jy jou hart vir die Here gegee het. Ja. Jy wou die wêreld omkeer. Dis daai liefde, daai passie wat jy gehad het daai eerste keer wat weer vlam vat hier binne in jou. Ja. Om alles net vir die Here te gee, om alles te doen vir die Here. Dis daai herlewing, dit wat weer moet leef en vlam vat, aangeblaas word in ons lewens. En ek wil sê dit dat 'n ou nie regtig effektief kan wees sonder herlewing nie. Nee. Jy float en jy haal asem, maar sonder daai krag van die Heilige Gees, daai opgewondenheid, daai brandende warmte, liefde hier binne in jou, kan jy berge versit. So die Here het met my gedeel oor wat is herlewing? Gaan luister asseblief daai woord. Herlewing is regtig wanneer die eerste liefde vir Jesus herstel in jou lewe. Ja. Dis herlewing. Maar kan jy onthou toe jou hart vir die Here gegee het, toe jy die hele wêreld wou omkeer? Toe jy vir almal wou vertel dat jy nou 'n kind van die Here is. En wat dan gebeur is, baie ouens het daai eerste liefde verloor. Ja. En die Here Jesus sê self, hy sê ek het hierdie een ding teen jou. En dit is dat jy jou eerste liefde verlaat het. Ja. En vanaand gaan ons bid dat eerste liefde weer herstel. Kom vir Jesus.
Ik gebruik altijd die goede voorbeeld. Denk bietjie as jy verlief is. Kan jy nog onthou, verlief was jy op my? Ja, is nie te lang terug nie. Ja, net meer as 26 jaar terug. En weet jy wat? De oogwink. Niks was te veel nie. Ja. As ek en sy oor die foon gepraat het, dit was altyd so oulik. En daar een jaar het jy nog net landlyne gehad, dan sal ek sê, sê jy eerste baie, dan sê sy nee, sê jy baie, dan sê ek nee, sê jy baie. En so het ons aangaan, aangaan, ons wou net nie ophou met mekaar te praat nie. Niks was te veel moeite. Kom aan, denk aan die eerste liefde, die passie, wat jy vir jou vrou gehad het, wat jy vir jou man gehad het. Ja. En baie mense het verloor. Ja. En baie mense se liefde verkoel en dan skei hulle. Narik. Ja. Nou, denk aan ons verhouding met die Here. Come on, think about revival. What is revival? Revival is nothing else than when your first love for the Lord Jesus Christ is being restored. Yes. And that is our prayer tonight. That is my desire as your pastor. That the first love for Jesus will be restored in your heart. Come on, that you will have a passion for Him and His Word again. That you will be open to the move of God. That you will love the Word. That you will start praying again. Come on, can I get an amen? I need more comments here. Revival, just comment, revival. Revive me, O Lord. Come on, yes, let's comment. Amen. Change my heart, O God. Yes. I need more of you to interact here. Ja, steek weer die vlam aan die brand. Eerste liefde, die passie in ons harte vir die Here. Yes, yes. Jy sal weet ook, baie mense, vriende, familie van jou, wat hulle eerste liefde verloor het, wat nie is meer omgee vir die kerk nie, man. Yeah. Jy weet, baie het mense het vir ons gesê, want hy is so jaar terug, met al hierdie lockdown, oeh, hulle kan nie wacht die kerk oopmaak nie. Al is het net een sekere hoeveel, dan is hulle daar. Baie het dit vir my gesê, en baie van die mense, sien ek nooit nie. En ek veroordeel niemand nie. Maar my gebed is dat hy eerste liefde sal herstel. Ja, amen. Kom aan, kom in daar, eerste liefde vir Jesus. Kom aan, mense. Kom, ons maak hierdie ding los vanaand. Eerste liefde vir die Here. Dis herlewing, wanneer jou eerste liefde vir Jesus herstel. Ja. Het jy dalk jou eerste liefde verlaat? Kan ek gou met jou praat? Kom aan, dis net al my derde diens vir die dag. Het jy al die passie vir Jesus verloor? Kry baie mense, hulle klink baie godsdienstig en hulle wil graag baie praat. Stuur allerhande goetertjies aan. Maar is nie noodwendig gehoorsaam. Die Here wil, jy moet aan die brand vir hom wees. Jy moet deel wees van hierdie army. Jy moet deel wees van sy kerk. Jy moet deel wees van dit wat die Here nou doen. Amen. Revival. Yeah. Our first love for Jesus. Yes. Come on. Our passion for Him. Yeah. Yeah. To really say, Jesus, you are my everything. Yeah. Can you say that? Amen. Jesus, you are my everything. Yes. En dit gaan hand aan hand met ons geloof. Ja. Jy stel jou geloof vry in Jesus. U is my alles. Ek gee my hele lewe vir U. So ek glo dat die Here nou gaan sorg vir my, gaan beantwoord wanneer ek bid en doen wat ek vra. Dis daai absolute geloof wat ons vrystel in die Here. Amen. Amen. So die Here wil hê dat hy ons alles sal wees. Yes. Dat jy in 'n revival sal wees, dat jou huisgesin in 'n revival sal wees. Kan ek dit in liefde sê, party ouens dien net die Here want hy wil, die Here moet vir hom iets doen. En die Here wil baie graag vir jou iets doen. Maar dis sy wil dat jy in die brand vir hom sal wees. Ja. Ach, sê net iets vir my toe. Sê net, amen. Dis die wil van die Here dat jy hom so sal dien met 'n passie. Ja. En dan gaan hy jou seën, want hy is lief vir jou. Ja, amen. Dis my gebed vanaand, Teresa. This is my prayer for all our friends and followers all over South Africa, all over the world. We love you. Yes. But just hear my heart. Hear the heart of God through me tonight. He wants to restore the first love for our Lord Jesus Christ. Amen.
There's one thing I have against you, the Lord Jesus says, that you've lost your first love. Sure. He's talking to the church. Mm. When you are passionate about Jesus, nothing else is more important than Him. Yeah. Nothing. You will make time to pray. Yes. You will make time to be part of these meetings. You will make time to be in the house of the Lord. Yes. Can I get an amen? Amen. You will put Jesus first. Yes. You won't argue about tithes and offerings. No. You will give with a smile. Why? Because you love Jesus. Mm-hmm. You love His church. You love His people. You love your pastor. Amen. Yes. Amen. And all the pastors and workers. Yeah. You allow Him to change your heart. Yes. About everything. Yeah. Yeah. Want as jy hom gaan dien, hè, en jy gaan bid, dan gaan hy met jou praat. Yeah. Dan gaan hy sê, ek wil jy moet verander. Yes. Dan gaan hy vir jou sê, vergewe, maak reg. Yes. We need revival. Amen. Come on. Just lift your hands with us and say, Amen. Dear Jesus, change my heart. Change my heart. Restore my life. Restore my life. Restore the first love for you. Restore the first love for you. Holy Spirit. Holy Spirit. Change my heart. Change my heart. Change my life. Change my life. Change my mind. Change my mind. I put Jesus first. I put Jesus first. Come on, God first. God first. Yes. Hallelujah. His kingdom. Amen. First. Yes. Amen. Amen. Baie interessant dat in revival sal jy sien, is daar altyd 'n gees van gee. Ah, dis mooi. Kan ek dit weer sê? As daar revival is in jou lewe, in 'n kerk, in 'n bediening, sal jy sien, mense se hande en harte is oop. Because God is a giving God. Yes. Amen. He wants to bless you like He saves precious souls, like He heals sick bodies, like He delivers people. Come on. He wants to bless you financially as well. Yeah. But in revival, the Lord is changing hearts and therefore people are opening up. Yeah. They open their hearts. Mm. They start giving. Mm. Why? When you love, you give. Yes, that's true. Praise God. Yes. Kan jy onthou hoe verlief was jy? Ja. Niks was moeite nie. Niks was moeite, of te moeilik nie. Hmm? Of te lank, of te ver nie. En vanaand? Ja, gelukkig is ons saam. Ek hoop jy kry die boodskap. Revival. Ja, amen. Jy praat so van dan wil ons gee. Dis precies wat Jesus kom doen het. Hy het jou kom skoon was. Ja, hy het gegee. En jou die ewige lewe gegee. En sy lewe. Ja. Hy het sy lewe gegee vir ons. En die ewige lewe. Is dit nie amazing nie? When you love somebody, you will always give. Yes, amen. Yes, en ek kry nog steeds mense wat my kritiseer en wat pastore kritiseer omdat ons oor tiendes en offergawes praat. Please, repent! Het is die Here wat vir jou die salaris gegee het. Jy hoor my nou baie mooi. As het nie vir hom was nie, het jy niks gehad. Come on. It's God's grace that you have a salary, that you have yes, a job. Amen. And the Bible says, bring the tithe. Yes. 10% of your income. Yeah. Come on. So that He can take care of the rest. Yeah. You get blessed, yeah, man. You receive healing and breakthrough and miracles upon miracles. And we teach you and we equip you and we love you. And what a fantastic honor to be part yes, of what God amen. Is doing. So Word and Spirit, we love you. And for all our friends and followers that are part of this great ministry, we love you. Yes. May the Lord touch you. Amen. Yes. We appreciate you. Amen. And while we are saying this, we appreciate every prayer. We hear so many testimonies yeah. of people that are saying, thank you for your prayers. Hallelujah. There was a breakthrough. There's healing. Yes. There's financial breakthrough. We are so privileged to, and honored to share this with you and to have friends that pray with us. Yeah. Standing in the gap for people. Thank you so much. God's army. We love and appreciate yes, you we so do. Much. Your prayer makes
all the difference. Come on. Not only the difference, it makes all the difference. Yes. Please don't stop praying for us Amen. As well. Amen. One more time. What is revival? When your first love for Jesus is being restored. Amen. Then you will pray like never before. You yes. will be part of the work of God, the kingdom of God. You will involved. You will be involved. Amen. You will be obedient. Why? Yes. Because you put Jesus first. You love him. You will obey his word. Yes. Want ons het baie woorders, maar ons kort meer daders en allemaal sê amen. Ons kort mense wat doen. Yes. Daders. Kom aan, laat die woord jou was. Ons gaan nou vir jou bid. Is jy gereed? Dank die Here vir sy woord. Kom aan, weet jy wat die woord was jou denke, die woord bring jou hart voor, die woord bring geloof, die woord stig jou, die woord bemoedig jou, die woord leer jou. Ja. Amen. Die woord motiveer jou. We just love what we are doing. Yes. Almal sê revival. Revival. Come on, revival in my own life. Yes, revival in my own revival life. In my own house. In my own house. So voor jy weer iets sê oor jou buurvrou of buurman of ander broers en sisters, luister na Pastoor Henry. Vra jou af, hoe gaan het met jou geestelik? Vra jou af of daar herleving in jou hart is, want iemand wat herleving in sy hart het, praat nie kwaad van ander nie. Ja. Skinder nie oor ander nie, neem nie aanstoot nie, kritiseer nie ander. Nee man, jy is besig met die Here en sy dinge. Yes. And God loves you, and he loves us all. Amen. We love God and we love people. Yes. Ons is om lief vir mense, joh. Yes. Jy kan nie in hierdie business of in hierdie game wees, jy nie lief is vir mense. Ja. I mean, we just love people. Amen en amen. Woo! Halleluja! Goed om soveel te sien wat nou saam stem en saam bid. En ons vertrou die Here vir revival in Suid-Afrika, want dit is die enigste antwoord vir ons land. Yes. Halleluja! Kom ons kry gebedsversoeke, enig iets, maar jy moet het kort hou en so dat, jy moet het so skryf dat ons het kan lees. En ons wil graag vir mense bid by die naam. Al ons bidders, kom ons stem nou saam. Prys die naam van die Here. Getuig bietjie oor wat jy vanmôre beleef het in die eerste diens of in die tweede diens. En want dit stig mense, baie is genees, baie het profesie ontvang, baie is bevry, baie het wonderlike ervarings met die krag van die Here gehad. Ja. Amen. So getuig asseblief. Amen, brande in die Kaap. Let's pray. Yes, kort en krachtig. Ons kom hier in die brande in die naam van Jesus. Dankie Here. Dankie Here dat u daar een wonderwerk doen. In Jesus. Amen. Laat weet my waar is die brande. Ek het niks gesien van dit nie. Ek sal graag wil weet. Ons bid vir huwelike. Mm. Ons stem nou saam vir mense wat dringend hulp nodig het. Ons seën jou huwelik. We bless your marriage. Mm. In the name of the Lord Jesus Christ. God loves you. Yes. And he wants peace and joy and happiness for yes. you. And there's no happiness in any marriage without Jesus. Yes. Make him the center of your marriage. Let him be your everything. Hallelujah. Dankie Here, ons seën huwelik. Prys die naam van die Here. Jy moet dit kort hou, ons moet dit lees, hulle gaan te vinnig. Skryf weer asseblief. Wanneer jy vra dat ons vir iemand by die naam moet bid, hou dit net kort asseblief. Mm. Ons gebed vanaand is Heilige Gees, verander ons harte. Teresa bid vir ons. Ja, Here Jesus, ons bid dat U ons harte verander, Heilige Gees, dat U inspraak maak in ons harte. Maar weet jy wat, die enigste manier hoe ons harte werkelijk gaan verander, as ons die woord lees en leer en ja, doen. Sagte harte kry. Sagte harte en dat dit oefening, dit jy bly in oefening. Jy bly in oefening, jy kom in oefening om. Halleluja. Om die woord te lees en om het toe te pas. Dit te lees en toe te pas. En so kom jy in achter. In Jesus naam. Dat jou hart verander in Jesus naam. Ja, so ons bid vir sagte harte. Amen. Father, we pray that stubbornness will be removed. Yes, amen. In the name of the Lord Jesus Halleluja. Christ. Halleluja. Ons kom teen kanker, ek sien klomp wat kanker het, ons bestraf ja, het. In Jesus ons kom naam. Teen het in die naam van nee. Jesus Christus. Mense wat prostaat kanker het, skryf net weer as ek hy naam gemis het. Ons bid vir volkome genesing
In Jesus naam, ons bid vir Karen wat in die hospitaal is. Heer, ons vertrou U vir 'n deurbraak in haar lewe. Ons vertrou U dat U sal ingryp in haar lewe in Jesus naam. Dankie dat U voorsien. Dankie vir verhoging. Halleluja. Ons vertrou U, Heer, hulle wat eksamen skryf. Ja, ons bid vir hulle, ons tree vir hulle in dat dit goed sal gaan in die naam van Jesus Christus. Dankie, Here. Dankie dat U 'n inspraak maak in hulle gees en hulle verstand en dat dit goed sal gaan. Amen. Om hulle werk weer te gee in Jesus naam. In Jesus wonderlike naam. Amen. We bless our country tonight. We bless our nation with revival. Yes. We pray for a new thing. We pray for an intervention. Hallelujah. We pray, God, that you will make a way where there's no way. Amen. In the mighty name of the Lord Jesus Christ, we bless our nation. Come on, please come in agreement. I can't hear you, but you can comment. Hallelujah. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Thank you. Ek bid, Here, iemand wat ek sien wat se smaak en reuk aangetast is, wees gesond. Amen. In die naam van die Here, dankie Here, ons bid vir revival. Dankie vir almal wat nou saamstem. Ja, revival in huisgesinne, revival in kerke. Vanaand bid ek vir pastore en predikante. En ek bid Here dat daar herlewing sal kom in geestelike leiers. Ek bid vir al ons geestelike leiers, ja, al ons helpers by Word en Spirit, almal dat daar revival sal kom. Almal. Halleluja. By ons seniors, by ons kinders, by ons jeug, by ons young adults, ons selleiers, al ons bestuursraadslede, al ons ouderlinge, al ons pastore, al ons helpers, almal wat iets doen. Revival, I bless you tonight. I pray for a fresh anointing. I pray for fresh fire in your life. I pray for the worship team. Come on, something new. Fire, glory in the name of Jesus Christ. And we thank you for that, Lord. We give you the glory. We give thank you the honor. Thank you. All the praise, all the glory. Hallelujah. In Jesus' name. Thank you. Ons bid vir families. Wees bietjie meer spesifiek. Ons seën families. En ons vra die Here vir ingryping by families, restaurasie en herstel. Ons bid vir mense wat werk nodig het. Amen. In die naam van die Here, dat daar mooi deure sal oopgaan, goeie werke sal kom in Jesus naam, bonatuurlike voorsiening. Halleluja. In die naam van Jesus. Dankie Here. Daar was iemand wat 'n krap in die keel gehad het. Ons bestraf daai krap en ons sê vir daai keel, wees gesond in Jesus naam. Amen. Halleluja. Wees gesond. Wees gesond. Wees gesond. Ontvang jou wonderwerk. Moenie dit moeilik maak nie. Die salwing is hier. Yes. Ontvang dit net. Amen. Stem net saam. Die gawes van die Heilige Gees, die salwing van die Heilige Gees, vloei, ontvang dit net. Wees gesond. Wees vry in Jesus naam. Ons bid vir Tini Snyman. Raak hom aan, Here. Ons bid vir Almarie Elbers. Wees gesond in die naam van Jesus Christus. Dankie Here. Spasma in die rug in die naam van Jesus. Wees gesond in Dankie, Jesus naam. Halleluja. Iemand vra vir bonatuurlike voorsiening. Ja, God werk altyd bonatuurlik. Maar onthou wat ons nou lank oor gepraat het eers voor ons begin bid het. God seën sy woord. God seën gehoorsaamheid. Halleluja. Halleluja. Dankie Here, ons vertrou op U. Amen. Vir voorsiening. Yes. In Jesus naam vir uitkoms finansiering. Amen. Ons stem ons bid vir almal wat die Here vanaand van vertrou. Dankie Here vir 'n bonatuurlike deurbraak vir finansies. Op watter gebied en watter vlak ook al, ons bid Here dat U sal voorsien in die naam van Jesus. Soos wat jy gehoorsaam is, mag die Here jou ryklik seën in Jesus naam. Dankie Here. Amen. Dankie Here, ons bid vir Amari. Is dit Amari? Is dit waar ons staan? Ons vertrou U Here vir 'n ingryping in Jesus naam. Wees gesond. Die Here raak jou aan. Kom almal stem nou saam. Ons bind elke gees van kanker. Ons bind elke gees van ongesteldheid. Come on, we speak healing, we speak health, we speak life. Receive it now by faith. Life, life, life. Teens wat 'n nieroorplanting moet kry, ons bid vir hom. Ons vra die Here vir ingryping. Ons vra die Here vir 'n wonderwerk. Kom aan, kom ons hou aan om te bid vir mekaar. Dis mense wat vra vir nuwe karre, vir huise,
verwerken. Ons stem saam met jou. Ons bid vir jou in die naam van die Heer. Ons bid vir goeie werken. Ons bid dat die Heer sal deurkom vir al ons mense. Amen. In Jesus naam. Ja. En ek wil weer vir jou sê, as jy voel die deurbraak kom nie, hou aan om te bid. Yes. Maar gaan terug en luister wat daar geteach word, wat jou pastore in liefde vir jou teach, jou pastoor in liefde met jou deel. Doen 'n bietjie introspeksie, want God seën gehoorsaam. Amen. Ja, ons bid vir Richard vir werk in die naam van Jesus, en ek wil kom teen die gees van angs, ons het al daaroor bedien, maar sal aanhou bid daarteen, en enige bekommernis, ons kom teen dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Die woord leer ons, dat ons alles dank in gebed, smeking en danksegging na die Here toe kan vat. En hy geef jou die vrede wat alle verstand te bowe gaan. Yes. So kom ons gee alles vir die Here. Daai ding wat jy so bietjie begin oor bekommerd raak, gee dit dadelijk vir die Here, dat hy dit vir jou uitsorteer. Lê dit by sy voete neer en los dit daar. Amen. Sodat daai angs jou nie hoef beet te pak nie. In Jesus naam, seën ek allemaal met vrede en angsvry, bekommernisvry in die naam van Jesus Christus. Halleluja, kommervry. Yes. Geen bekommernisse nie. Ja, halleluja. Dankie Here, ons vertrou U vir wonderwerk en oorvloed en hoor en spirit, baie dankie. En ons stem saam in Jesus naam. Kom ons bid dat al ons mense daders van die woord word. Yes. Sien, dis hoe dit werk. Wanneer ons gehoorsaam is aan die woord, sal daar altyd oorvloed wees. Yes. Ek vra weer, is jy gehoorsaam aan die woord? Amen. Kies om gehoorsaam te wees. Een ding wat ek by pastoor Henry geleer en gesien het, is hoe groter die uitdaging raak, hoe meer gee hy. Baie interessant, en hoe meer seën die Here. Dis absoluut bonatuurlik. Hoe groter jou uitdaging, hoe meer moet jy gee en die Here werklik waar vertrou. Amen. Amen. But I mean, it's amazing to think that God is a giving God. Yes. He's a giver. Always giving. And He wants us to be like Him. Yes. But yet there are many people who are stingy. They never give. Unfortunately. Come on, open your hand and open your heart. In Jesus' mighty name. Yes. Fresh fire, say Louise. Hallelujah. Hallelujah. Woo! Fresh fire. Fresh fire in our hearts and winds in the Cape where the fires are, yeah. Hallelujah. Hallelujah. The mountain burns. Hallelujah. Praise God. But for all those old mensies wat alleen is, vrede, kalm. Amen. Ons sien hulle. Jy weet, ons allemaal word ouer, nee. Kom ons hanteer ons ouers en senior mense met groot respect. Praise die. Amen. Dankie, ek sien julle twee mooi. Pastore Henry en Teresa, baie dankie, ons vat het, ons waardeer dit. Yes. Ek wacht vir jou versoek, stuur gauw. Is daar nog mense wat siek is? Is daar nog mense? Ons bid vir Daan. Here, dankie dat jy hom gesond maak. Ons bid vir Heta. In Jesus naam, wat spierspasmas het. Bestraf dit in Jesus naam. In Jesus naam. Wees nou gesond. Yes. Tel jou been een bietjie op, lig jou voete een bietjie op. In Jesus naam. Amen. God is a giver. Yes, He is. Hallelujah. For God so loved the world that He gave Jesus. Yes. And then Jesus gave His own life. Yes. Hallelujah. And now we have the Holy Spirit living in us and He's giving all the time. Yes. Teaching, leading, guiding, helping, comforting. Amen. We serve a giving God. Hallelujah. Hallelujah. Vir klein Kaiden, ons hou aan om vir Kaiden te bid, daai been, daai knie, dat hy 100% sal herstel in die naam van Jesus. Ons hou aan om vir klein Jaden, wat sy naampie is, Jaden, te bid, vir totale herstel, dat al die virus en kieme verdwijn in die naam van Jesus. Heer, ek sien ons kinders op laerskool, op hoërskool, ek sien ons kinders in die naam van Jesus Christus. Ons bid dat jy hulle sal veilig maak. Ons bly die kosbare bloed van Jesus oor ons kinders. Bewaar hulle en beskerm hulle op al hulle weë. Mag hulle hoor en hoor en hoor gaan in Jesus naam. Dankie Here. Mag die seën van die Here op hulle rus. Amen. Al die dae van hulle lewens in Jesus naam.
Prijs die Halleluja. Heere. Halleluja. Yes. Mag al ons mensen geseend wees. Halleluja. Na gees, siel en lichaam. Halleluja. Iris, ons bid vir jou sissie. Dankie Heer, ons vertrouw u. Ons vertrouw die Heere vir wonders en tekens. Amen. Amen. Ons vertrouw die Heere vir groot deurbrake in hierdie volgende week. Ja, halleluja. Verrassings, come on, surprises. Ek vat dit in Jesus. Surprises. Ek vat dit in the name of Jesus Christ. We bless our people. Yes. May you be surprised. Amen, amen. May you be blessed. Halleluja. Surprises. Dank je voor die heerlijke ochtend. Wow. Yes, soveel genezings. Ik wacht voor je getuienissen, man. Mensen het wonderlijke ontmoetings met die Heere gehad. Deel het alsjeblieft met ander. Moet nooit dit voor jezelf hou nie. Een nieuwe kar. Ja, stem samen met jou. Halleluja. Krijg daar saad in die grond. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In Jesus naam. Halleluja. Nieuwe bezigheid. Vraag is. Sienaar, in Jesus naam, dankie Heere, dankie Heere, dankie Heere. Dank je, bid vir al ons sake mense, Heere, dat jylle sien, met nieuwe bezigheid. Dankie Heere, selfs in een tijd van gebrek. Yes. Halleluja. Kan God jou sien in een tijd van gebrek? Ja. Ja, hy kan. Isaac? Ja, ek wil vir jou sê, oorvloed in een tijd van gebrek. Halleluja. Kom aan, laat ik oor jou profiteer. Oorvloed in een tijd van gebrek. Kom aan. Hoor in spirit, oorvloed in een tijd van gebrek. Kan jij saamstem? Vat dit nou. Sê amen. Kom in, kom in, kom in, kom in, kom in. Man, ek wil hoeveel comments skryf wat sê oorvloed in een tijd van gebrek. Halleluja. Oeh, het jy dit gevoel nou? Amen. Released. Dankie vir die salving. Ons bid vir almal wat hartseer is, ja. In Jesus naam, almal wat alleen is. Ons vertrou U, Here. Halleluja. In Jesus naam. Amen. Die Heilige Gees is ons trooster. Yes. En hy wil jou vertroos. Thank you. Hy wil jou seën. Dankie vir almal wat vir ons bid. Ek sien vreeslik baie comments. Sê ons bid vir pastoor Henry en Teresa. Dankie, dankie, dankie. Ons bid vir mekaar. Ons bid vir almal. Kom aan, kom in, oorvloed in een tijd van gebrek. Ek wacht vir jou. Jy moet die woord vat as ek het oor jou profeteer. Jy sal baie slim wees. Oorvloed in een tijd van gebrek. Oorvloed in een tijd van gebrek. Come on. Yes. Halleluja. Yes. Be blessed. Slapeloosheid, ons bestraft het. In Jesus naam. Gaan uit. En vat nou jou oorwinning. Halleluja. In Jesus naam. Ja. Prijs die naam van die Heere. Dankie Heere. Ons komt hier in depressie in die naam van Jesus. Halleluja. Dankie Heere. Dankie Heere. In Jesus naam. Dankie Heere. Ons sien ons bezigheidsmense. Ja. Allemaal met bezigheden. Ons sien julle. Halleluja. In die naam van Jesus. Dat koop en verkoop. Dat jy groot wysheid jou bezigheid gaan doen. In Jesus naam. Dat die Heere bonatuurlijk vir deure sal oopmaak. Yes. Bezigheid sal stuur. Oorvloed is al reëel. In een tijd van gebrek. Amen, amen. Al ons bezigheidsmannen, jy weet wie is, bezigheidsvrou wat so getrouw die Heere se tiende bring, wat so getrouw sal, ek bid dat God jou oorvloedig sal sien. Halleluja. En as jy weet van iemand wat nie nou kyk nie, share of tag net sy naam, help my, dat allemaal kan hoor, dat allemaal kan beleef, wees geseend, oorvloed in een tijd van gebrek. Amen. Halleluja. Ons kan ons nie steer aan wat die nie sê nie. Nee, glad nie. Ons moet ons steer aan wat die woord sê. Ja. Jep, oorwinning. Yes. Dis ons jaar van oorwinning. Amen. Halleluja. Oorwinning op elke gebied. Oorwinning na gees, siel en lichaam. Kom aan, kom aan, kom aan. Oorwinning, prijs die Heere. Oorwinning oor verslaving. Ek bid speciaal saam met families vanavond wat kinders het wat verslaaf is. Kinders wat sukkel met drugs. Kinders wat sukkel met allerhande snaakse goede. Ons bind dit. Ons spreek genesing. Ons spreek bevrijding uit oor al ons mense, al ons families. Amen. Versterk die ouers. Gee hulle ook wysheid en krag in Jesus naam. En ons bid nie net vir ons besigheidsmense nie. Ons bid vir allemaal wat so getrou of
so bevoorreg is om 'n werk te hê. Halleluja. So mag die Here jou in jou werk yes. ryklik seën. Jou uitlig dat daar voorsiening sal wees, dat jy net guns en oorvloed sal smaak ja. in die naam van Jesus Christus. Halleluja. Yes, halleluja. Oorvloed oor jou. Amen. Ek vat dit in die naam van Jesus. Amen. Oorvloed oor jou. Ja, oorvloed oor jou. Halleluja. Kom aan, oorvloed oor jou kinders. Amen. Oorvloed in 'n tyd van gebrek. Halleluja. Praise God. Yes, thank you Lord. Thank Abundance in a time of lack. Did you hear that? Abundance in a time of lack. I bless you tonight. Yes. In Jesus' mighty, mighty name. The Bible says Jesus came so that we can have life and have it more abundantly. Yes. Thank you, Jesus. May the Lord bless you abundantly. Yes. May you be healthy. Come on, somebody. Abundance. May you be free. Hallelujah. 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 Debt free. Hallelujah. Did that you hear that? Debt free. Yes. Skuld vry. Come on. Kommer vry. Hallelujah. Vat dit, glo dit. In Jesus' naam. Thank you, Woo! Miracles, signs and wonders. Amen. The blessed life, abundance Hallelujah. In a time of lack. We bless you, we love you, vat dit vir jouself. Kom aan, hierdie aande verander lewens, soveel getuienis. Amen. Stuur jou getuienis, share jou getuienis. Yes, goddelike oproepe oor my selfoon, seën daai foon, seën daai beursie. Hulle is mooi geleer, né? ja, en mooi ons geleer. COVID in Jesus naam. Ons bestraf dit. Enige siekte is uit die hel uit. So ons bestraf dit. Ons bid vir Evelyn wat kritiek is met COVID. Amen. Ons bid vir haar. Ons seën haar liggaam. Is gesond. Met krag en met energie en met sterkte in Jesus naam. Almal wat COVID het vanaand. Wees gesond en wees versigtig, waak en bid. Ja. Dankie Here dat jy ons mense beskerm. Halleluja. Dankie dat jy ons bewaar. Dankie, We apply Jesus. Your precious blood over our lives, Thank our bodies. You. Our minds. Take it. Keep Jesus. Our people healthy, I pray. Amen. In Jesus' mighty Amen. Name. Can you say Amen? Amen. Dis wonderlik as jy dink hoe goed is die Here vir ons gemeente. Amen. Meer as 'n jaar al in hierdie lockdown. En die Here hou ons mense gesond. Prys die Here, man. Dankie Jesus. Is dit nie fenomenaal nie? Dankie Jesus. Halleluja, skuldvry. Al hierdie goed wat ek losmaak oor jou, vat dit, gryp dit. Komend dit, wees ernstig met dit wat oor jou losgemaak word. Amen. Ons bid vir wysheid. Ons bid vir Jolandi Nel, ek sien daai naam. Ons bid vir wysheid, wysheid kom van die Here af. As iemand wysheid kort kom, laat hom dit van die Here af bid. Ja. Ek bid dit gesindhede verander. Daar's mense wat nie mooi gesindhede het nie, miskien in jou eie familie. I pray that the Lord will come and change hearts. Yes. Change my heart, oh God. Amen. Come on. Change my attitude. Yes. Precious Holy Spirit. Mm. You get many people who have an attitude problem. Yeah. The more you spend time with the Lord, the more you will get victory. Amen. The more you will change. Meeste mense sê, Here verander hom, verander haar. Here verander my. Yeah. In Jesus' name. Die gesindheid van Christus. Mm. Dankie Here. Ons seën jou in Jesus naam. Halleluja. Mag jy 'n fantastiese week hê vol oorwinning. Yes, revival. Come on, Halleluja. Revival op alle gebiede. Ja, revival in jou finansies. Ja. Revival in jou geestelike lewe. Yes. Revival in jou huwelik. In jou liggaam. Come on. Yes. In jou liggaam. Amen. Daai passie, daai eerste liefde vir Jesus. Thank you Lord. Halleluja. En vir mamma en vir papa. Amen. Luister. Eerskomende Dinsdag hou ek 'n spesiale geleentheid vir al ons senior mense. Ek voel sommer net gelei nou om dit te noem. As die Here dit op jou hart lê om 'n melktert of twee te saai of 'n koeksuster. Jy weet, trots Suid-Afrikaans. Ja. Die Here lê op jou hart, want ons het soveel lekker of goeie baksters. En baie keer vra mense vir my, man,
sê net as jy iets nodig het of as jy iets wil gee vir, jy weet, vir mense of jy weet, wanneer jy funksies hou, nou ons hou dinsdag vir al ons seniors een lekker funksie, sommer net om hulle te treat, dat is al. Lekker thee en so dingetjie, so as hier op jou hart lê, bring het gerus kerk toe, of bel naar die kantoor en sê vir ons, dis wat jy kan bring. En dan het ek gevra vir nie bederfbare kos, soos blikkies kos. Bring het vir ons kerk toe, ons geef vir soveel mense kos, kom, ek vra vir jou, bring blikkies kos, nie bederfbare kos, baie keer vra mense, wat moet ek bring, nie bederfbare goed soos suiker en mieliemeel vooral. Ja, ja. En pasta. Ja, sulke goede. En blikkies kos werk goed. Baie dankie vir almal wat oop hande en oop hart het. May the Lord bless you abundantly. Amen. Revival. Yes. Come on, let's declare. Revival. Revival. In my life. In my life. In Jesus' name. In Jesus' name. We bless you. Hallelujah. And we thank God for all our precious people. Yes. And may the grace of our Lord Jesus Christ be with you. Thank you. In Jesus' mighty name. Amen. Have a lovely evening. Geniet julle aand verder. En onthou, volgende week gaan ek aan met deel 2 van hierdie wonderlike reeks. Wat gebeur na die dood. Share asseblief al ons dienste. Lekker slaap. Bye bye allemaal. Geseënde weekie. Tata allemaal.